Vijf klepjes op. En hij schiet die in. Jenny Riesa. Kop. Toe val die Ries op sy neus met een skoot. En die Ries was dood. Toe tel David vijf klippies op en hy skiet die een teen die Ries se kop. Toe val die Ries op sy neus net een skoot en die Ries was dood. Dis baie mooi. Ja, sing 'n liedjie. Sing. Joanna, gaan in 'n niffie. Sing Joanna.